Daar is baie verse in die Bybel wat gaan oor 'n man en 'n vrou en oor die eenheid wat gevorm word. Maar daar is geen vers wat ek met julle almal en met die spesiale paartjie wil deel vanaand. En dit kom uit Openbaring 19 vers 7. En ek lees: Laat ons bly wees en juig en aan hom die eer gee, want die bruilof van die lam het aangebreek en sy bruid het daarvoor gereed gemaak. Nou hierdie is een van daai gelykenisse waar ons nou fisies besig is om 'n bruilof te vier, maar ons moet onthou dat die Bybel is geestelik. Dit is Holy Ghost inspired en in die Bybel staan daar in 2 Timoteus 3 vers 16 dat die woord is God breathed. Met ander woorde, dit is deur die Heilige Gees geskryf. Hierdie bruilof simboliseer die verhouding tussen ons en God. Die verhouding tussen Christus en ons as kerk. Jesus het 'n prys betaal vir sy bruid. Dit is maar vir ons. Hy het gegaan om vir ons 'n plek gereed te maak. En hy het gesê, hy kom terug om ons te kom haal. So dit is ons verantwoordelikheid om onsself mooi en netjies en skoon te hou vir die dag wat hy ons kom haal. Ja, dit is soms moeilik, ek weet en ek verstaan. Maar ek is ook seker dat ons almal weet dat is net Jesus wat perfek is. En die Bybel sê dat sodra ons ons lewe deur die Godse Gees laat lei, dan sal ons nie sorg vir ons sondige begeertes. Die belangrikste ding wat ons kan en moet doen, is om volgens God se wil te lewe. As ons volgens se wil buig, sal ons meer vry, meer vervul en ook meer vrede met onsself hê. Moenie op gevoelens staat maak nie. Ons wandel deur geloof, nie deur gevoelens. As ons God se volmaakte wil soek, moet ons se wil van ons eie hê. So met hierdie nuwe mooie begin. Van vandag aan af, die vyand gaan heeltyd probeer om julle te herinner aan wat gebeur het in die verlede. En, maar dis okay, dis fyn. Maar wanneer julle dan moet terugkyk, kyk so ver terug, sodat julle die kruis kan sien. Want dit wat op die kruis gebeur is baie meer powerful as wat ons moet doen. Van dat ag julle is. Sy ag dit wat julle terughou. En laat gaan dit wat julle seer gemaak het. Fokus op die oorwinning wat julle in Jesus Christus het. Mag God julle heerlik seën. Mag julle liefde vir God en vir mekaar net aanhou groei. En mag God julle altyd bly. Ons is baie, baie lief vir julle.